Maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde, maar die gees is lewe vanweë die geregtigheid. Al is Christus in ons, bly die liggaam oorgelewer aan verganklikheid vanweë die gedagtes van die vlees. Maar die gees van Christus is lewe vanweë die geregtigheid en die Christusdenke. Geregtigheid is die identiteit van jou Christusnatuur van nog voor die grondlegging van die aarde. Geregtigheid in Christus gestalte is jou ware identiteit by Vader God. Daarom is dit nie werke wat jou red nie, maar geboorte in Christus natuur, in die werke van Jesus die Seun. Jou ware identiteit is die ontwaking van jou Christus natuur in gees en waarheid. Die volwassenheid van jou Christus natuur is jou geloofstoewyding aan die realiteit van jou posisie van geregtigheid in die Christus orde van dinge.